Asai, welkom terug Paul, is lekker om te gesels oor van uitgebrand na aan die brand en ons gesels oor hierdie eeueoue ritme van genade, hierdie sirkel wat gaan oor hoe kan ek en jy vanuit genade uit leef. Ons het begin met aanvaarding, ons het gepraat oor onderhouding of instandhouding, laasweek het ons gesels oor om betekenis met betekenis te leef en die laaste uitvloei gaan oor om vrug te dra. Ja, vrugbaarheid. So die oorspronklike model, Roan, het Emil Brunner en Frank Lyk het eintlik die woordjie achievement gebruik, prestasie. Yes. En ons het toe nou net gekies binne ons eie konteks, inpas gemeente. Ons moet ingeënt wees in die wingerdstok en hy in ons in hom, dan sal ons veel vrug dra. Ja. Het ons gesê, maar vrugbaarheid is 'n groot waarde binne in ons gemeente. Ja. Nie omdat ons vrugbaar wil wees nie, maar net omdat as jy in Christus se siklus van genade beweeg, in hierdie cycle of grace, dan is die natuurlike uitvloeisel is dat jy vrugbaar gaan wees en vrug gaan dra, teenoor sê nou maar iets soos 'n prestasie of om te bereik, te achieve, nee. Ja. Vir my sal dit interessant wees, Jesus se lewe. Hoe lyk daai uitvloei na vrugbaarheid in sy lewe? Ja, verseker. Ek dink partykeer sien ou dit nou nie raak nie, maar ek dink een van die maniere hoe jy God se genade sien uitvloei uit Jesus se lewe uit is waar hy selfs die kinders bedien, hè, wat in daai stadium in die wêreld se geskiedenis was kinders eintlik die laagste op die hiërargie, onbelangrikste, en dan hy wat kies om steeds hulle te bedien. So definitief sien jy sy uitvloei van genade, die vrug wat hy dra is die belangrikheid van kinders. Wat vir my fantasties is as jy dit sê, jy weet hoe Jesus dit kon regkry om mense raak te sien wat niemand anders raak sien nie. Ja. Kinders, die onbelangrikheid van 'n kind, en dan beskryf hy ook nogal die belangrikheid van om kind te wees binne in sy koninkryk, om daai mindset aan te neem. Ek dink nog 'n ding vir my as ek kyk na Jesus se lewe is die transformasie, die verandering van mense se lewens. Ek dink toe hy in Lukas 4 maak hy die boekrol oop en hy begin te lees. Ek wil dit vir ons lees hier in Lukas 4 vers 18 en 19. Hy het my gesalf om die evangelie aan armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. So die Here bring sy vrug is om te sien hoe iemand soos 'n Saggeus bevry word van gierigheid. Hoe 'n vrou wat in oorspel betrap word, herstel word. Ja. Jy weet al hierdie vrylating en genesing en herstel wat hy na mense toe bring, is 'n groot deel van die vrug wat hy gedra het. Ja, verseker, en hoe hy mense, ek dink nog een is hoe hy mense ingesluit het by God se plan wat ons sou afskryf. En jy weet, ek dink aan daai vrou wat in oorspel is, ons sou haar afskryf. Ek dink die Romeinse soldaat, jy pas nie in by die Joodse geloof en tradisie nie. Soveel mense, Matteus, die tollenaars wat hy ingesluit het. So een van Jesus se vrug wat hy gedra het is om mense in te sluit by sy groter plan. Ek dink om daai prentjie amper volkome te maak is die feit dat hoe het hy dit reg gekry? Hy het dit reg gekry om mense te bemagtig en om mense toe te rus en op te lei om dit te kan doen. Kan jy dink as Jesus 'n 3 jaar bediening gehad het, nie sy lewe in 'n enkele persoon belê, daai vrug van hom belê het in ander mense nie? Ek meen, was dit net daai 3 jaar? Dit sou en baie mense leef so, nee, hulle leef vir hulle self, hulle bou hulle eie koninkryk of hulle eie kerk of hulle eie besigheid of hulle eie gesin, en dan die oomblik wat daai persoon nie meer daar is nie, is daar niks meer oor nie. Jesus kry dit reg om tot in 2000 jaar plus later is daar nog steeds 'n effek daarvan. Ek wil vir ons 'n teks lees, Johannes 14 vers 12. Hy sê, voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. So die Heilige Gees wat hy as vrug vir my en jou kom gee, wat ons dan nou in die krag van Jesus Christus met sy Gees kan bedien. Ja, dis lekker, Paul. Ek dink
om af te sluit hierdie 4 weke, is dit so 'n sentrale konsep vir ons hierdie ritme van genade, 'n invloei van aanvaarding en van onderhouding waar die Here ons in stand hou, 'n uitvloei waar ek my betekenis vind en waar kan vrug dra. Die gevaar natuurlik, ons het dit in die tweede week of die eerste week gesê is dat ons in 'n ritme vasgevang is, amper in 'n spiraal vasgevang is van 'n ritme van werke of 'n ritme van frustrasie. En waar dit begin by ek moet presteer om iets te beteken, om dit vol te hou sodat iemand my kan aanvaar. En ek dink die meeste van ons vind onsself daarin. So die uitnodiging aan die einde van hierdie reeks sou ek sê is om te kan identifiseer. Ek is heiliglik vasgevang in die ritme van frustrasie of van werke of van presteer en om seker te maak dat ek en jy kan terugkeer na die ritme van genade en sê Here, ek wil dit regom doen. Die uitnodiging is daar, Roan, dat ons by die Here hoor vandag, almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe. Ek wil vir julle rus gee en ek wil my juk, my siklus, my cycle of grace op julle lewens kom plaas. So, ek dink ons vat dit na die Here toe. Ons is ook aan die einde van die jaar. Ons maak nou klaar met hierdie uitsendings, hierdie episodes. As daar nou mense is wat nog voortgaan met hulle klein groepe, is hulle welkom. Maar vir alle praktiese doeleindes loop die jaar uit en in hierdie tyd van die jaar is 'n mens, jy voel bietjie oorlaai. Jy voel uitgebrand en moeg. Maar onthou wat het ons gesê, net van uitgebrand na aan die brand vir die Here deur Jesus. So kom ons bid saam. Dankie Paul. Here, ons wil vir dankie sê vir hierdie uitnodiging dat ons weg kan beweeg, soos wat Roan sê, van die siklus van frustrasie en werke na die siklus van genade. Here, en U gee vir ons die vermoë, U kom sê vir ons, U aanvaar ons kan onsself in stand hou in daai identiteit, ons kry betekenis daardeur, Here, en dan begin daar vrug te wys in ons lewens. Here, dankie dat ons U manier kan navolg. Dankie vir Roan, dankie vir die insig en die wysheid wat U hom gegee het. Dankie vir elke persoon wat ingeskakel het, wat hierdie reeks hulle eie gemaak het en gereageer het op die uitnodiging van Jesus, van kom na my toe. Ons sê vir U dankie daarvoor en ons bid vir elkeen, Here, ook in hierdie vakansieseisoen wat voorlê. Here, kom verkoop en kom versterk ons in die naam van Jesus. Amen. Amen. Dankie Paul. Dankie Roan.